Wild en wonderlik, met trots aan jou gebring deur die Creek Wildlife Group. Welcome to this week's Wild and Wonderlik. Our April edition of Game and Hunt magazine is here, and we take a look at some of the content that you can enjoy. We also talk to WRSA about their upcoming conference and award ceremony. Soos ons Adri Kitshoff-Botha ken, is sy een van die besigste dames in die wildbedryf en hulle is juis tans besig met die organisering van hul WRSA konferensie en toekenningsgeleentheid. Maar sy het vandag vir ons 'n paar minute afgestaan om by ons bietjie te kom koffie drink en ons meer daarvan te vertel. Adri, baie dankie vir jou tyd vanmôre. Dankie Verona en dankie vir die lekker koffie. Dit is lekker om by julle te kuier. So ja, daai konferensie is om die draai, nou in April en wat kan ons verwag daarvan? Ja, jy maak my maag skoon draai, want as mense so 3 weke of 2 weke of 1 week nader aan die konferensie kom, dan raak die spanning net al hoe meer en meer, daar is soveel om te doen. Ons het daarom 'n lekker span in die kantoor en ons is almal kliphard besig daarmee, maar weet jy, die konferensie, daar's mos maar, ek sal sê 3 dele. Daar's die konferensie op Saterdagoggend, en dan Saterdagoggend vir die vrouens wat nou nie saam met hulle mans in die konferensie wil kom sit nie, het ons ook 'n dames ontbyt. Dit vind plaas by Stephanie's restaurant by Linwood Bridge, en in die aand het ons die gala diner, en die gala diner is mos 'n lekker kuiergeleentheid, ons dans en ons kuier, en al ons wildboer van die jaar toekennings word toegeken die aand by die gala diner en ander toekennings. So, dis die 3 dele, maar vir die konferensie, ek dink ek moet begin by die tema. Ons het nou so 3 jaar terug begin, ons eerste 3 jaar terug was die tema Focus on your game. Yes, ja. Wat mos nou jou besigheid of jou wild is, ja. Toe was dit verlede jaar Expand Your Game, en nou in 2019 is dit Up Your Game, a vision for 2020. So dit is nou 'n visie vir volgende jaar, en dit is helder visie ook. So, en ons het fantastiese sprekers. Ons spreek, ek dink ons sal 'n bietjie nou meer daaroor gesels, maar ons het wonderlike sprekers op die dag. Ja, jy praat nou juist daaroor. So, watter tipe aanbiedinge kan die mense wat dit bywoon verwag? Kom ons begin byvoorbeeld by die ekonomie. Is daar iemand wat daaroor gaan gesels? Ja, vir die ekonomie het ons 2 sprekers saam. Ons het vir Dr. Flippie Kloete en vir Theo Foster saam. En ek meen, dit is 2 uitstekende sprekers. Dr. Flippie Kloete is aan die wild en jag lesers, definitief baie bekend. Hy doen ons elke maand vir julle een of ander wild. Ja, is die lewende wildhandelstendense. Dis reg, ja. So Flippie gaan praat weer oor die tendense, maar die een kernboodskap van Flippie is dat die sektore binne in die bedryf kan nie in isolasie plaasvind nie. Ja. So wat in die een sektor van die wildbedryf gebeur, het 'n effek op die ander sektor ook. As ons nou byvoorbeeld kyk na wildteelery en ons kyk na handel in wild. Ja. Die een het 'n definitiewe effek op die ander een. So hy gaan kyk na die onderliggende faktore wat 'n rol speel in die wildbedryf-ekonomie, maar ons gaan vir hom genoeg kans gee, eintlik vir die mense wat daar is genoeg kans gee. Flippie het gesê hy gaan nie baie lank praat nie. Hy sal die titel sal hy nou 'n goeie inleiding doen, maar dan wil hy hê mense moet van die vloer af kom en vra waarop hy baie gereed sal wees om te antwoord. Ek dink daar's iemand wat meer weet oor die tendense as Flippie nie. Hulle sit met vrae. Dis wonderlik. Ja, dis regtig 'n lekker geleentheid. Ja, dit gaan 'n baie interaktiewe konferensie wees. En dan die tweede persoon is Theo Foster. En ons is so bevoorreg. Hy kom net die vorige dag terug van Agrochem Laveld se konferensie boottrip af. Ja, die bootreis, ja. En hy is by ons op die Saterdag heeldag. En ek het mos net nou gesê, ons het gesê ons kyk na visie 2020. Ons is op pad na 2020 toe. En wat die politiek aanbetref, is daar soveel scenario's. Ek dink nie, jy weet, ek haal my hoed af vir die mense wat oor die politiek en die ekonomie vorentoe moet voorspellings waag. So hy gaan kom vanuit 'n politieke en 'n ekonomiese perspektief. Ja. Gaan hy vir ons kyk na die ekonomie, wat kan ons te wagte wees 2020 en verder aan, en ek dink dis amper onmoontlik om voorspellings te maak op hierdie stadium, veral wat die ekonomie aanbetref. Verseker. So hy sal fokus op die veranderlikes, en dan gaan ons kyk of daar op 'n manier dan nou maniere is wat ons kan uitkomste kry om te oorweeg vir die ekonomie wat voor lê. So Flippie en Theo wat gaan praat oor die ekonomie. Dan 2 temas wat ek ook gesien het aangespreek gaan word is soos die klimaatsverandering en biosekuriteit. Wat gaan presies daar bespreek word? Goed, so
die risiko van globale verwarming, dit is mos 'n groot risiko. Ja, en mense praat al soveel jaar daaroor en jy het al amper al vergeet daaroor, is so half in jou ingedrul al. Ek dink as jy in die landboubedryf is, kan jy nie vergeet daarvan nie. So klimaatsverandering is so, al die sektore of baie sektore nou, sluit al reeds planne oor hoe om klimaatsverandering te hanteer in hulle operasionele planne of in hulle strategieë in. So Professor Hannes Rautenbach is die persoon wat vir ons vinnig agtergrond gaan gee. Hy kan byvoorbeeld vir ons verduidelik waar val Suid-Afrika se klimaat en ons omstandighede huidiglik in vergelyking met die res van die wêreld. En dan het hy gaan kyk ook na die huidige tendense, byvoorbeeld die klimaat. En dan gaan ons ook kyk of ons daaruit miskien kan kyk, as ons kyk na die temperatuur, watter strategieë moet wildboere dan nou in plek stel? Ja. Jy weet, want die wildboere is nie uitgesluit wanneer dit kom hierby nie, en ons weet dit nou baie duidelik. So watter strategieë kan hulle in plek stel vir klimaatsverandering en vir hierdie globale verwarming of verhitting, ek is nooit seker nie. Ja. Biosekuriteit, Dr. Johan Styl, dis baie belangrik, ons kan nie 'n wildbedryf seminar aanbied sonder om oor biosekuriteit te praat nie. Want 'n tipiese wildsplaas is maar 'n komplekse biologiese stelsel. Dis wat dit is, want jy het 'n klomp spesies, jy het multispesies, jy het hulle in dieselfde omgewing, maar daar's ook veranderlikes in die omgewing en in die natuur. En daar's sekere uitdagings en risiko's daaroor, en die een daarvan is natuurlik siektes, dieresiektes waarna gekyk moet word. En dit is so belangrik vir die wildboere om bewus te wees daarvan en om dit ook as deel van hulle beplanning te hê, jy weet, om die biosekuriteit op hulle wildsplaas reg te hê. So dit is 'n baie belangrike een wat ons ook gaan aanspreek. Dan natuurlik is grondhervorming natuurlik 'n sensitiewe saak en so ook in 'n sekere mate transformasie. So dis natuurlik temas wat gaan aandag trek. Jy weet, gaan iemand bietjie daar ook gesels. Ja, ons het die voorreg om vir Christo van der Rede, hy is by WRSA. Ja. En Christo is 'n vreeslik positiewe mens, maar hy weet van al die uitdagings binne in die landbousektor, maar ek moet sê die manier hoe ek hom ken is as daar uitdaging is, gaan Christo onmiddellik vir kyk na waar is die geleentheid. So die landboubedryf in Suid-Afrika verander en dit verander baie vinnig. En wat die transformasie en grondhervorming aanbetref, weet ons mos nou almal is nie heeltemal tevrede teen die spoed wat dit gebeur het nie. En Christo praat nogal baie oor visionêre leierskap en die rol wat dit kan speel om 'n wen-wen verhoudings te kry binne in die landboubedryf. En ons kyk na vennootskap en al sulke goed. So ons sien heeltemal uit om te hoor wat Christo sê, vir alles 'n bietjie vir ons gaan vergelykings tref en statistieke gee van wat gebeur in die groter landboubedryf wat ons as wildboere ook weet waar ons inpas. Grondhervorming, verlede jaar was almal so dankbaar dat meneer Dan Kriek, wat die president van WRSA is, daar was en met ons kon praat oor grondhervorming. Dit was net nadat die voorgestelde verandering aan die konstitusie afgekondig was. Okay. Dis nou 'n jaar later. Dan dien op die president se paneel en hulle moes seker, ek is seker dat daardie paneel het nou al hulle verslag gegee aan die president se kantoor. En die doel is nie dat hy met ons gaan kom praat vir ons vertel wat in die verslag is nie. Ja. Maar die wildboere is vreeslik blootgestel daar buite. Jy weet, ons woon baie van hierdie geleenthede by waar grondhervorming bespreek word en daar's 'n totale wanbegrip oor wildboerdery. Want daar is nie 'n mielieplaas nie en daar is nie trekkers nie, maar daar is landcruisers en mense met kameras en sonhoede op die landcruisers of op die wildbesigtigingsvoertuie. En baie mense buite in die publiek het hierdie idee dat maar die Suid-Afrikaanse wildbedryf dra nie by tot ons ekonomie nie. Ja, hulle is heeltemal 'n wanpersepsie daaroor, ja. Hulle dink dit is 'n absolute leekse. So, ek hoop dat Dan 'n bietjie daarin gaan praat en vir die wildboere kan sê, maar weet jy, wat moet ons doen? Dis tyd dat ons boodskap daar buite uitkry. Dit wat ons doen en ons bydra tot transformasie, grondhervorming, opleiding, bemagtiging, oordra van vaardighede, dat ons al daardie goed uitkry. En ek glo Dan gaan redelik daaroor praat wanneer hy die grondhervorming storie aanspreek. En dan nou laaste, maar nie die minste nie, is een van die groot temas is deesdae om Suid-Afrika as 'n jagbestemming te bemark.
gaan daar iemand wees wat ook daaraan raak? Ons het 2 mense en dit is so 'n unieke kombinasie, want ons het vir een van ons direkteure, Wian van der Linde, wat ervare jarelange jagondernemer is. Ja. En hy is by die totale waardeketting van die wildbedryf betrokke. En dan het ons nog 'n direkteur, Norman Adami, wat hierdie jaar vir die eerste keer die internasionale jagskoue gaan bywoon het. Ja. So ons gaan van beide kante van hulle af, van hierdie ervare persoon en van hierdie rookie, wat dit aan betref, op geen ander manier nie, want hy is so 'n kundige persoon, gaan ons by mekaar kry om te sê, wat het hulle beleef by die oorseese skoue hierdie jaar, en hoe moet ons binne in die wildbedryf saamwerk, as ons Suid-Afrika as 'n jagbestemming wil bemark, of as die jagbestemming wil bemark. En as ek sê saamwerk, dan praat ek van ons as wildboere, van die jagondernemers, van die professionele jagters, van ons regering, dis nou toerisme en omgewingsake, wat ons met 'n gesamentlike plan hê, om Suid-Afrika regtig te gaan bemark, en daar's niemand beter as hierdie 2 manne om dit aan te spreek nie. So hulle gaan daaroor praat. Ja, ek sien nogal daarna uit. Dan wil ons net weet die datum van die konferensie en kan mense nog registreer daarvoor? O ja, verseker, mense kan nog op die oggend daar ook kom registreer. Dis op Saterdag 6 April. Dit vind plaas by die WNR se internasionale konferensiesentrum. Dis in Leiden, nou Deestraat, dis naby aan julle kantore ook. So julle kan ook 'n draai kom maak, bring die kamera saam. Hulle kan nog die oggend daar ook registreer. Ons verkies dit dat almal voor die tyd registreer, want ons moet maar getalle deurgee. Ja, maar registrasies is oop. Ons kantoornommer is baie maklik. Dis Pretoria 012 335 6994. Hulle kan die e-pos stuur na admin@wrsa.co.za of hulle kan op ons webtuiste gaan kyk wat baie eenvoudig is. Dit is www.wrsa.co.za. Maar asseblief, dit is vir die konferensie, dis vir die dames ontbyt en ek het nie bygevoeg net nou die Lindy Strydom. Ons is gasspreker die oggend met die dames ontbyt. Wonderlik. Ja, sy is 'n fantastiese Sy is 'n wonderlike, so positiewe mens en ons het 'n klompie gelukkige trekkings en dan ook in die aand is die gala diner by dieselfde plek, ook by die WNR se internasionale konferensiesentrum. En ons sien regtig uit, weet jy, dis nie net vir WRSA-lede nie. Enige iemand wat wil weet wat gaan in die ekonomie aan, kom maak 'n draai, kom luister. Ag baie dankie dat jy weer 'n koppie koffie by ons kom drink het. Dit was baie lekker geweest, ek gaan dit nou klaar maak. En ja, ons sien julle by die konferensie, maak seker om te registreer. Ons April-uitgawe van Wild en Jag-tydskrif is hier en jy is nog 'n maand nader aan die amptelike jagseisoen. Hier is van die artikels wat jy kan geniet. Our April edition is our big game hunting issue. Our hunting guns and ammunition editor Stefan Foucher has put together our special big game edition for April. Regular contributor Ronald Nell takes us on an African odyssey on page 10. Hunting elephant with his Vernie Karen Azur Safari double rifle. Die 2019 wildveilingseisoen het reeds in Februarie afgeskop en gemengde uitslae opgelewer. In sy maandelikse bydra lig Dr. Flippie Kloete op bladsy 68 sy mening oor die moontlikheid dat die sogenaamde normalisering van pryse in die voorsienbare toekoms gaan voortduur en dat prysdruk sigbaar gaan bly. Lees meer hieroor in ons April-uitgawe. Let's see what events are on the calendar for this week. African Wildlife Auctions will be having a timed online auction from the 21st to the 22nd of March. Go to their website wildlifeauctions.co.za to participate. Vleisentraal by die Mooipan wildveiling met aandeel jag en trofeediere aan die 23ste Maart op die plaas Mooipan Kimberley. African Game Auctioneers auction season kicks off on Saturday the 23rd of March with an auction of top bushveld adapted species and will be held at the Mapata Macha Wildlife Centre. African Game Auctioneers will also be hosting the rhino and buffalo sale of John Hume with 71 lots of white rhino and 29 lots of buffalo on the 27th of March at Mapata Macha Game Centre. That's it for this week's Wild and Wonderlik. Remember to follow us on our social media platforms, and if you haven't done so yet, go and subscribe to our magazine on our website. Go to www.wildandjag.TV. See you next week. Goodbye. Wild en Wonderlik met trots aan jou gebring deur die Creek Wildlife Group.